Het Seber seëningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 22 30. Die liefde van Jesus dring ons. 2 Korintiërs 5 vers 14. Mag ons elke dag daagliks volgemaak word met hierdie liefde van Jesus wat ons dring, wat ons konstant motiveer. In die Amplified Bible staan daar: "controls and urges and impels us." Net so editors nou, dit is nou in middel Februarie en ek het die res van hierdie video's gemaak in Desember. Nou het ek in een week 3 spanlede verloor. So dis wat ek nou besluit. Hierdie is die stukkie waar dit eers 'n bietjie donker gaan word voordat dit begin lig word. So ek dedicate nou die res van die dag aan die maak van hierdie video's. Hierdie is vir my een van my gunsteling foto's ooit. Ek sien alle mense so dat ons almal het goud, golden nuggets in ons weggesteek diep binne in ons. Ons wil die regte mense kry wat die zip kan ontzip om daardie golden nuggets te ontbloot binne in ons. Ek glo ook verder dat elke situasie waardeur ons werk, het ook sulke golden nuggets opgesluit binne in hulle. Ons moet net weer eens die regte tools leer deur om te ontzip om die wysheid in elke situasie te ontsyfer. So mag God ons leer hoe om hierdie wysheid te bekom in elke situasie. En mag God ons leer hoe om die goud wat in almal ingeweef is tevore laat kom. Dalk lê die wysheid in die storm waardeur jy gewerk het om stil te raak voor God en om te vra, leer my. Met die boek wat ek geskryf het oor die afgelope 5 jaar, het ek soveel nuwe lewenslessies geleer van myself. Dit was so insiggewend geweest. Een van die beste ondervindings wat ek nog gehad het tot op hede. Mag God ook so vir jou maniere leer van hoe om die dinge te ontsyfer in jou lewe. Net soos wat ons Google Play Store op ons smartphones het, wat ons lewens makliker maak, allerhande apps wat net daar is om ons lewens makliker te maak. Ek het nou onlangs die Weather app gedownload wat so akkuraat die weer voorspel. So ek glo ook God het 'n app store van tools om ons lewens makliker te maak en ook maniere hoe ons vir prinsessies kan leer van hoe om hulle lewe ook makliker te maak. So mag God ons daagliks leer hoe om die regte apps te gaan download om ons lewens makliker te maak en hoe ook om die prinsessies wat ons daagliks te bemoedig, hoe ook om hulle lewens makliker te maak. Die spioene wat gaan kyk het na die beloofde land, het druiwe teruggebring. Die druiwe was so groot dat twee sterk manne die druiwetrosse moes gedra het. Dis waarna ek op soek is hierdie jaar. Nie meer klein gewone blessings in my lewe nie, maar dubbele grootte blessings. Daardie blessings wat net te groot is vir een mens om te dra. Wat daarvan is iemand jou so bless met soveel groot geskenke dat dit net onmoontlik is vir jou om dit alleen te dra? Soos ek droom nou al vir jare daarvan om een keer per maand 'n vriendin na 'n spa toe te vat. Wat daarvan as ek 'n blessor kry wat vir my geskenk gee om elke maand 'n vriendin na 'n spa toe te vat? Dat ek nie self daarvoor hoef te betaal nie, maar dat iemand sommer alreeds al die spa daggies geboek het vooruit. Kan ons so groot drome begin droom van hierdie groot druiwetrosse wat net te groot is vir een mens om dit alleen te dra? Daar is hierdie oomblik van openbaarmaking op pad, net soos wat beloof is in Romeine 8 vers 19, dat God gaan openbaar vir die hele skepping. Nie net vir die mense nie, maar ook vir die diere, die blommetjies, die sterre in die lug, wie sy opregte kinders is. Ek geniet hierdie klip van hy 28 Days so baie. Hoe iemand anders vir haar sussie Sandra Bullock sê dat mense sien haar raak. Net so glo ek ook dat wanneer ons in bediening staan, veroorsaak ons ook noticement. Mag God soos hierdie klip vir jou daagliks wys dat mense sien jou raak. Mag jy VIP voel volgens die belofte in Romeine 8 vers 19. Gwenny, I'm sorry. I don't know. You want to know how I feel, Gwen? How I always felt around you? Small. You have this way. It's that mom thing, that amazing gravitational force. And even when she was a mess, the world noticed her. You have that. And I guess I figured That you always knew that. When I went back home, I started thinking. And maybe you don't know that about yourself. I mean, who would have told you? Not me. The only thing I ever told you is